Goeienaand. Geestelike vorming verg routine en oefening. Al wat slechter is as om iets bloot uit gewoonte te doen, is om dit glad nie te doen nie. Ons Heere Jesus het uit gewoonte sekere dinge gedoen. Hy het soos sy gewoonte van kleins af was, op die Sabbatdag na die sinagoge gegaan, Lukas 4 vers 16. Hy het toe baie mense na hom gekom het, soos hy gewoond was, hulle geleer, Markus 10 vers 1, en hy het volgens gewoonte na die Olijfberg toe gegaan, Lukas 22 vers 29. En wanneer ons hierby in Lukas 5 vers 16 lees, dat Jesus hom altyd weer in eensame plekke afgesonder het om daar te bid, dan is dit vir ons duidelik dat die Here se gewoonte was om hom te onttrek en af te sonder om met sy Vader te wees. Jesus beveel in die bergpreek vir die gelowiges, Matteus 6 vers 6, dat ons na ons binnenkamer toe moet gaan, die deur moet toemaak en moet bid tot ons Vader wat ons nie kan sien nie. En dan beloof hy dat ons Vader wat sien wat verborgen is, ons sal beloon. Geestelike vorming begin hier, in jou binnenkamer, waar jy alleen met die Here is. Ek is seker, ek kan maar met vrymoedigheid die stelling maak. Om nie so tyd te hê nie, of om op te hou om so tyd te hê, is by wyse van Spreuke die dun punt van die wig wat die Satan of die verdeler inslaan, om ons as gelowiges van die Here af te laat weglewe. Tyd om doelbewus by die Here te wees. Tyd om na die Here deur sy woord te luister. Tyd om in gebed stil te word en met hom te praat. Tyd waar ander mense nie inbreek op gesprek maak nie. Dit is binnenkamertyd. Dis tyd om jou van die dagelikse dinge te onttrek. Tyd om jou identiteit by die Here vas te maak. Tyd om vergifnis te ontvang en jou lewe op die Here se golflengte in te stel. Dis tyd om jou roeping by die Here vas te maak voordat jy in die wêreld gaan sout en lig wees. En routine is hierin 'n goeie ding. Wie 'n vaste tyd hiervoor inruip, het al ver gevorder op die pad van geestelike vorming. Oorskiet tyd hiervoor is daar nooit nie. 'N vaste plek is ook nie 'n slegte ding nie. Dit is opvallend hoeveel keer die Here teen 'n berg opgegaan het om te bid. Matteus gee vir ons 5 sulke voorbeelde. Dit was ook sy gewoonte om na die tuin in Getsemane te gaan. Die natuur, indien dit kan ook 'n bepaalde rol speel in jou gebedslewe, omdat God hom ook in sy skepping openbaar. Aanverwant aan binnenkamer godsdienst, is routine stilte tyd van huwelikspare, routine huisgodsdienst tyd van gesinne, gelowiges in klein groep byeenkomste, en die routine om Sondag eredienste by te woon. Natuurlik is vaste tye nie al waarop ons met die Here in 'n verhouding leef nie. Nee, ons lewe voor sy aangesig, ons bid voortdurend, ons groei saam met ander gelowiges. Maar, net soos 'n atleet wat vir 'n marathon oefen nooit fik sal word, sonder routine oefening nie, net so sal ons nooit groei, sonder routine verhoudingstyd met die Here nie. Verander sommer vandag nog jou routine. Skerp jou routine weer op, oefen gereeld, oefen jou om in toewyding aan God te lewe, skryf Paulus in 1 Timoteus 4 vers 7 en 8. Om jou liggaam te oefen het wel 'n bietjie waarde, maar om in toewyding aan God te lewe het in alle opsigte groot waarde. Want dit bevat 'n belofte van die lewe vir nou en vir die toekoms. Goeienag.